Ons kuier vandaag bij een bekende Nampo-uitstaller Jannie Meiburg in die Ermelo district in Mpumalanga. Nes Jannie sekere landbouprobleme ervaar het en uit sy ondervinding poog Omnia om met voete op die plaas ook boere se behoeftes en probleme te identificeren. Omnia poog dus ook om hand aan hand saam met die boer hierdie probleme op te los deur innoverende denkwijze. Nes Jannie Meiburg. Die bollevlieg is uit my haat vir vliee uitgebore. Ek kan hulle nie verdra nie. Ons het 'n groot veekomponent op ons plaas. Almal van ons maak ons huise toe, die gaas, voor die deure, voor die vensters. So jou vliee bly redelik buite. Alles het goed gegaan, tot my oudste meisiekind geleer het om te loop. En begin deure oopmaak het. En die deure begin ooplos het. Toe is al die vliee binnen in die huis. Nou, wat doen die boere as hy geïrriteerd is met vliee? Hy ry koöperasie toe en hy gaan kyk wat verkoop die koöperasie, wat vliee kan vang, wat vliee kan beheer. Ons het precies die route gevolg en ek het nie sukses gehad met wat ek kon kry nie. En daaruit is die nood gebore om iets meer doeltreffend te kry. Nou, as jy gaan kyk na 'n vlieg, 'n vlieg is soos 'n helikopter. Hy moet eers opstyg voordat hy kan vlieg. So, as jy hom onder 'n trechter kan inlok, dan is die kans baie groot dat jy hom kan vang. Dis wat ons op die ouene toe mee voor een dag gekom het. Dis 'n gaasboksie. Soos ek gesê het, jy het 'n piramide wat van onder af opgaan met 'n gaaitjie. Bo jou piramide het jy 'n gaasboksie waarin jy die vlieg kan vang en hy het twee draadjies wat hom regop hou. Die eenvoudige vleevangertjie het 'n verskriklike groot rol gespeel aan ons lewensstandaard. Selfs by jou diere, die enigste siektes wat in voerkrale is, word deur vlee oorgedra. Van ons die vleevangers begin gebruik het, selfs by ons voerkrale, by die diere, was baie minder stres, was baie minder irritasie en ons het definitief minder siektes ook daar. Jy gooi omtrent so 'n kilogram rou vleis in 'n emmer en jy maak hom vol water. Dit is krities belangrik dat die vleis onder die water moet bly. Die water keer dat die vleis nie uitdroog nie. So die water hou dat die bloedreek sommer vir 2-3 weke lang vlee vang. In ons beeskrale, skaapkrale, enige plek waar jy met diere werk, werk die paalraam verskriklik mooi, want nou is hy uit die pad uit. Die diere kan om hom loop. Ons doen vir die stalle, doen ons 'n muurraam, dis presies dieselfde enetjie wat jy teen die muur vas sit met twee skroefies. Dan is hy ook netjies en uit die pad uit.